Hallo allemaal, baie welkom by volgend se erediens. Mag julle volgend stil word oomblik ervaar, 'n oomblik waar die drie eenheid julle sal oorweldig met hul teenwoordigheid. Ons hoop dat allemaal een fantastische naweek ervaar het. Hierdie week is vakantie en ons hoop ook dat allemaal wat weg is, veilig sal terugry en veilig sal reis. Ja, dit is ons gebed vir julle. Kom ons, sluit ons oë en dan vra ons die Here se seën oor hierdie erediens. Here, dankie dat ons in die teenwoordigheid kan wees en dat ons saam met U opgewonde kan raak oor dit wat U vir ons en met ons wil doen, Here. Dankie vir die genade en dankie dat U genoeg is vir ons, Here, en dat die kruis dit is wat ons by mekaar moet hou en by mekaar sal hou, Here. En dat dit is waarop ons moet fokus. Dankie vir alles wat U vir ons doen en dat ons ook in hierdie oomblik kan stil word en saam kan bid. Amen. In die 1970s het Engeland een van die grootste geestelike herlewings van die 20ste eeuw ervaar. Mense in Engeland was aangeraak deur die werking van die Heilige Gees. Iets waarin die traditionele kerk ganger nie noodwendig gewoond was nie. Buiten die ongelooflike geestelike herlewing was dit ook 'n krisistydperk vir die kerke van Engeland. Daar was verwarring en baie mense het die beweging bevraagteken. Dit het konflik veroorsaak en die groter kerk in Engeland was verdeeld. Dit was dan in hierdie tydperk wat Bob Gilman in sy 20s een van die bekendste hymns van ons tyd geskryf het. Die hymns se naam was Bind Us Together, Lord. Die lied is gegrond in Jesus se woorde in Johannes 17 vers 22 tot 23 waar hy die volgende sê: Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees net soos ons een is. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle lief het, net soos U my lief het. Hierdie teks en lied herinner ons dan aan die funksie van die drie eenheid. 'n Vader, 'n Seun en die Heilige Gees wat ons deur middel van eenheid wil uitnooi om deel te hê en deel te neem aan eenheid en om een te wees. Dit is dan vanuit hierdie uitnodiging wat ek julle baie graag vanoggend dan wil groet ook. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, Here Jesus Christus en die Heilige Gees, wat ons wil herinner aan eenheid. Amen. Vanoggend se skriflesing kom dan vanuit Romeine 1 vers 8 tot 17. Ons gaan vir die volgende 7 weke een bykie kyk na die briewe wat Paulus geskryf het vir die 7 gemeentes. Die eerste een vanoggend begin ons dan sy eerste brief aan die gemeente van Rome. Paulus skryf hierdie brief waarskynlik vanuit Korinthe, naby die einde van sy derde sendingreis en ongeveer in die jaar 57 na Christus, in die 3 maande wat hy in Griekland deurgebring het. Dit was duidelik dat die stryd rondom die inskakeling van die Christene uit die heidense nasies nog hewig gewoed het in hierdie gemeenskap of in hierdie gemeente. Sowel hulle in die meerderheid was in die Romeinse huisgemeentes, was dit tog nog 'n stryd. Die vraag was dan nog steeds krities: moet gelowiges uit die heidennasies die wet nakom of nie? So daar was hierdie konflik tussen Joodse wette en heidense Christene wat nie noodwendig die Joodse wette oor eerbiedig het nie. En daarom verset Paulus om steeds teen die klem wat sekere Joodse gelowiges plaas op die besnydenis en die voedselwette en die onderhouding van die Sabbat. Dit was asof hierdie Joodse wette en die Joodse Christene dit onbewustelik gebruik het om verdeeldheid te saai tussen al die gelowiges in Rome. Daarom skryf Paulus hierdie brief om die eenheid van alle gelowiges te beklemtoon. Hy baseer dit op die krag van God, deur die geloof in Jesus Christus en die lewe deur die Gees. God spreek mense vry
enkel en alleen omdat hulle glo en nie as gevolg van wette nie. En nie omdat hulle die wet nakom nie. 'N boodskap wat reg deur die eeue gelowiges aangegryp het. Die wonder van God se genade aan sondaars. Paulus beklemtoon dan die fokus van hierdie eenheid in Romeine 1 vers 8 tot 17 deur middel van die volgende woorde. Hy skryf: Allereerst dank ek my God deur Jesus Christus oor julle almal, want in die hele wêreld praat die mense oor julle geloof. God wat ek met hart en siel dien deur die evangelie van sy seun te verkondig, is my getuie dat ek gedurig in my gebede aan julle dink. Elke keer as ek bid, vra ek God of hy dit nie uiteindelik vir my moontlik wil maak om julle te besoek nie. Ek sien baie daarna uit om julle te besoek, want ek wil 'n geestelike gawe aan julle oordra om julle te versterk. Ek bedoel dat as ek by julle is, ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word en deur julle sin en julle deur myne. Broers, ek wil hê julle moet weet dat hoewel ek tot nog toe verhinder is, ek my dikwels voorgeneem het om julle te besoek, om ook by julle net soos by die ander heidenasies mense vir Christus te wen. Ek staan onder verpligting teenoor Grieke en nie Grieke, teenoor ontwikkeles en ongeleerdes. En vandaar my begeerte om ook aan julle in Rome die evangelie te verkondig. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat glo. In die eerste plek die Jood, maar ook die nie-Jood. In die evangelie kom juis tot openbaring dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy glo, sal lewe. Ons lees dit so ver. Dit is so interessant, is eintlik die tekst wat Martin Luther ook gebruik het om baie sterk die reformatie in die 1600s te drijf. Die tekst het vir hom iets beteken en het vir hom lewe gegee, omdat het 'n baie sterk fokus het op die vryspraak wat God sal gee aan die wat glo. Nou, ek wil vanoggend iets bely. Ek is regtig lief vir die Here. En sy liefde vir my is dit wat my oor hom fascineer. Sy liefde in die algemeen is wat my fascineer. Toe ek my hart vir die Here gegee het of toe ek tot bekering gekom het, was dit God se liefde wat my nader getrek het. Dit was hierdie liefde wat my gefassineer het, aangetrek het, nader getrek het. Dit was dan ook hierdie liefde wat ek so graag aan die wêreld wou verkondig en nog steeds wil. Dit is dan ook net hierdie liefde wat ek nou nog aan die wêreld wil verkondig, deur woord en daad. En ja, ek sukkel regtig om dit altyd reg te kry, maar ek probeer ten minste om hierdie liefde te leef. En dit is nie so maklik nie. Maar wat ek vanoggend ook wil bely is die volgende. Ek weet nie of ek vir baie lank 'n dominee gaan wees nie, of ek weet nie of ek vir lank 'n dominee noodwendig wil wees nie, want hoekom nie? Die kerk maak my soms lam. Die groter kerk maak my lam. Die uitsprake wat ons lewer as denominasies teenoor mekaar. En het jy al ooit gewonder wat dominee of sendeling of priesters elke dag moet hoor en ervaar? En 'n groot deel van ons werk bestaan uit klagtes oor alles wat nie reg is in die kerk nie. In die een week sal jy hoor dat ons te veel Engels sing of te min Engels, of net om die volgende dag te hoor ons te min Engels sing. Ons worship nie genoeg nie of ons doen dit te veel. Ons sal hoor dat alles verander het of dat alles te min verander het. Jy sal hoor dat die nagmaal fantasties is net om te hoor dat die nagmaal soms te ongestruktureerd is. Jy sal hoor dat ons die koinonia gemeenskaplikheid geniet of net om die volgende dag te hoor dat ek gaan nie kerk toe nie omdat daar die persoon in die kerk is en ek hou nie van die persoon nie. Jy sal hoor dat die een kerk 'n sekte is en net om dieselfde dag te hoor dat 'n ander kerk ook 'n sekte is. Dit voel net vir my niks sal ooit reg wees in die kerk nie. En dit is asof die kerk 'n plek geraak het wat gedryf word deur ons eie wette oor kerk wees, egos en opinies.
En het is geen wonder dat daar so baie kerke in Suid-Afrika is. En ek bly sê, ek weet, ek bedien in die eie kerk, maar het is nie noodwendig dat alles wat ons doen ook reg is nie. Maar julle hoor waarna toe hierdie gesprek op pad is, is dat daar net so baie goed is wat my ongemaklik maak oor kerk wees. En die God waarop ek lief geraak het, en die God van liefde, voel het vir my soms dit wat ons nie richting gee of drijf nie. Paulus, dit my voorkom asof ek Romeine lees, dan is dit asof Paulus soms met die selfe probleem in die gemeente van Rome gesit het. Hy het nie die gemeente gestig nie, maar hy is bewus van hulle en gee nog steeds om oor hulle. Want aan die een kant is die Joodse Christene met hulle Joodse wette, en aan die ander kant is die heidense gelowiges wat hulle nie eindelijk steer aan die Joodse wette nie. So ons sit alweer met die hele ding van wat is reg en verkeerd en hoe moet kerk wees en wat se kerk is reg en wat se kerk is verkeerd en wat moet gebeur. In context te gee, Paulus stuur die brief waarschijnlijk saam met een van sy collega's om die gemeente van Rome teen verdeeldheid te waarsku. Hy doen het op een creatieve manier. Paulus maak gebruik van een retorische skryfstijl, die sogenaamde diatribe wat leraars van daardie tyd baie keer gebruik het. Dit is een soort vraag en antwoord methodiek. Met ander woorde, Paulus vraag, maar hy antwoord het ook. Een mens sien dit op een paar plekke in die brief, bijvoorbeeld hoofstuk 2 vers 1 tot 5 en 17 tot 24, waar hy in een verbeeldingsgesprek is met een Joodse gespreksgenoot en in 11 vers 13 tot 24 met een gelowige uit die heidense nasies. Deur dit vat Paulus in beide gevalle hulle selfverheffing aan, op grond van hulle afkomst, omdat dit van geen betekenis is binnen die nieuwe gemeenskap wat God geskep het nie. Hierdeur probeer Paulus hulle uitnooi om eensgesind onder mekaar te wees. Ons lees vooral daarvan in hoofstuk 5, 15 vers 6, iets waar hy in een brief van die Filippense later op inspirerende wijse sal skryf. Paulus doen dan ook sonder om die evangelie op enige manier aan die Joodse interpretatie van die wet onderdanig te maak. Wat Paulus probeer sê is dat Christus immers gekom het vir alle mense, die Joodse nasie sowel as al die ander nasies. Ons lees daarvan sterk in Romeine 15 vers 7 tot 11. Paulus beklemtoon dit dan ook ten sterkste in sy openingsrede deur die volgende woorde. In die evangelie kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sonde vrygespreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. En dit is asof Paulus vir ons hierso ietsie los. Ons eenheid is dan in die volgende gegrond. Dit gaan net oor God en almal wat glo, behoort aan God. Een symbool wat ons hieraan herinner is die een wat ek op die beeld vir julle sit. Dit is een antieke symbool wat eenheid omskryf. In Grieks spreek ons dit uit as oikumene. Die Grieke het dit verstaan as the inhabited land. Die land wat ons besit word deur ons bewoon. Die vroeë Christene het dit dan verstaan as almal wat op hierdie land bly, behoort aan God. Hierdie simbool omskryf dan iets van eenheid. Ons almal reis op een skip en ons mas, dit wat ons rigting gee, is die kruis van Christus. En dit is ons vryspraak en dit is waarin ons moet glo en dit is waarin ons moet vasthou. Jesus' kruis is dit wat ons gevestig moet hou op hierdie geloofsreis. Dit is ook hierdie kruis wat ons allemaal uitnooi om deel te neem aan hierdie groter kerkelike familie en die groter gesprek oor kerk wees. So as ons kerk toe kom of oor kerk praat, is dit wat ons richting gee en ons oog gevestig hou. Dit is ons eenheidsgedagte. So wat maak my moeg in die kerk? Die feit dat alles in die kerk en buiten die kerk handel oor alles, behalwe dit wat ons richting moet gee en ons gevestig moet hou. En dit is die vraag wat Paulus dan op ons voordeur neersit. Is die vraag oor ons gerigtheid en oor ons geleenthede. Gerigtheid nooi ons uit om ons oordenke
siele harte gerig te hou op Jesus. Op hierdie gedagte dat ons allemaal wat glo is goed genoeg vir God. Die wete dat God se verlossing vir allemaal is. Als jy dan in die kerk sit of oor kerk praat, moet jy jouself twee vrae afvra. Dien hierdie opinie wat ek het, of die standpunt of opmerking die koninkryk van God, of breek dit die koninkryk af? Hierdie gerigtheid gaan ons dan helpen om geleenthede aan te gryp. As het gaan oor die koninkryk van God en Godse genade, en dan gaan ons nie huiwer om saam met ander geloofsgemeenskappe hande te vat om een verskil te maak nie. Ons gaan nie huiwer om hande te vat met enige geloofsgemeenskap nie. Ons gaan dan geleenthede skep om ons andersheid te omhels sodat die koninkryk van God gedien kan word. Dit vra dan van ons om nie een gemeente te wees wat ons uitspreek oor ander kerke, ander gelowiges of ander christene nie. Dit vra dan van ons om nie onsself uit te spreek oor ander gelowiges as 'n geheel nie. Dit vra dan ook van ons om in hierdie gebou die kerk, die enige kerk in te stap met ons oë gevestig op die kruis. En ek dink dit is wat Paulus ons mee uitnooi volgend, is om regtig te fokus op ons eenheid en as kerk onsself af te vra dat hoe kan ons die groter gemeenskap dien en hoe kan ons gevestig bly in die wete dat allemaal wat glo vir God goed genoeg is. En dat die manier hoe ek kerk wil hou nie saak maak nie, maar dat die kruis, dit wat ons rigting gee, Godse verlossing, dat dit saak maak. En ek dink dit is die uitnodiging wat ons dalk vir onsself kan afvra volgend. Is dit waarop ek fokus? Of fokus ek op 'n kerk wat ek eintlik maar net van hou, omdat ek dit so wil hê? Kom ons dink daaroor die week. En as jy deelneem aan gesprekke waar een kerk afgekraak word teenoor 'n ander, vra jouself af, dien dit die koninkryk of dien dit nie die koninkryk nie? En as dit nie die koninkryk dien nie, dan moet ons mekaar daaraan herinner. Of as ons dalk 'n uitspraak maak oor 'n gelowige, kom ons raak nie deel van daai gesprekke nie, maar ons raak deel van 'n oplossing. 'N oplossing wat sê, almal wat glo, is goed genoeg vir God. Almal wat glo, sal verlossing ontvang. Almal wat glo, is deel van hierdie ekumeniese boot waarop ons reis. Op pad na ewige liefde toe. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat Paulus ons vanoggend herinner dat ons almal welkom is in u teenwoordigheid. Here, en dat ons eerder gefokus moet bly op die kruis en minder op ons standpunte en opinies oor kerk wees. Here, want waar gaan kerk eintlik? Gaan dit oor wat ons soek, ons wil sê, ons mee besig is, of gaan dit eintlik maar net om onsself te vestig op dit wat u wil doen en dan om vanuit daai plek uit te leef, Here? 'N uitnodiging om ons oë gerig te hou op u, Here. Die mas wat ons rigting gee. Dankie dat ons vanoggend daaroor kan stil raak en dat ons daardeur bewus kan raak van die liefde.